So hy gesing in 1977 en sy laaste liedjie was ons My Way gewees. Sinatra is 'n groot treffer. Maar wie is ek so dink aan die woorde van My Way en ek dink aan hoe die ouens as hulle hierdie einde van hulle loopbaan kom begin sing van hoe spesiaal hulle lewe hulle vir hulle was. Dan moet ek eens kyk, ek is nog lank nie aan die einde van my loopbaan nie. Daar is nog so baie wat ek graag wil doen en nog gaan doen. Maar as ek terugdink aan die 60 jaar wat verby is, so baie ons het al gesê, en ek weet, hulle sê, Connie, hulle sê, kyk, as jy nou weer sou die geleentheid hê om het weer te doen, sou jy dit so doen, en ek sal definitief het net so wou doen. Het was wonderlike jare gewees, was geseënde jare gewees, was gelukkige jare gewees, nie altyd makkelike jare nie. Niks in die lewe kom altyd makkelijk nie, as baie opofferings sal daarmee gepaard gaan, maar die einde van die dag, dan sê over jouself, luister, het was die moeite werd, ek sal het graag weer wil doen, of tenminste vir so lang voor en toe, so dat ek nog kan, sal ek het wil doen.